Sê as ek so 'n kleine ietsie sê, daai kleine ietsie vir my baie baie geklink. Come on now. Yes. En ek het myself gesê ja, dat okay, ek is maar nog 'n klein skaapie nie met Dit was die laaste Johan hulle wat gedoop is in die kerk, ek dink ja, was er nog 'n doping geweest nie. So ek het myself gesê ja, sal ek maar stadig vat. Amen. Ek het gaan navraag gedoen rondom wat ek moet sê en almal het net gesê nee, vat enige iets in die Bybel uit en kom toe by niks kom nie, want as ek een ding vir my uitgesaai het, is John 14 vers 26. Kyk, dis maar een van die verse wat Jesus eintlik self praat, maar daar is so baie wat ek oor gegaan het, waar Mark is John is Paul, Luke, almal se verskeie Amsterdam. getuienis, die Heilige Gees. Halleluja. En ek dink dis iets wat ek in die laaste paar weke baie deurgedruk het op die deur gekom het, waar ek goeie vriend het wat altyd preek dat hy wandel met die Gees en dat die Gees hom voor die tyd waarsku. Maar ek sal voel die Gees waarsku my nie 'n bietjie voor die tyd nie, en ek het altyd gevoel so is altyd 'n bietjie te laat, want dan convict hy my, dan pla my gewete my. Kom het jy nou so gedoen, jy kan dit beter gehanteer het. En het kan mekaar met my gebeur waar ek voel is net 'n bietjie te laat gewees. Hoekom het jy my nie voor die tyd gewaarsku? Kyk, jy is besig om verkeerde pad af te loop. Jy moet trek net bietjie terug en ek myself gesê, kyk, ek is alleen ook in die church en daar is niemand soos hier by die huis waar ek raad kan my pa langs aan. En so as ek 'n vraag het of so, nie so, dan moet ek maar alles alleen deurgaan. Ek begin te soek na in die Bybel na alles rondom die Heilige Gees. En wat dit behels en hoe om met hom te connect en hoe om sy waarskuwing vooraf te kry en nie elke keer na die tyd nie, want omdat ek dit na die tyd kry, bedoel dit dat ek nog nie op my plek is nie. En die sonde dra nog bietjie swart. Hy is hoekom ek nie die stem van die Gees kan hoor nie. So dit het my bietjie laat navorsing soek en Come on, Jesus. Hallelujah. Daardie klein dingetjie wat 'n paar weke groot gelyk het. Ek is nou te min, want ek is goed. Yes, Lord. Yes, Lord.